As jy 'n hoesie aan jou het en 'n kuggie en 'n postnasale drup, oorweeg die kar nie voor die eet. Dis heel waarskynlik dat jy insulienweerstandigheid het en jy kan dalk jonk wees, maar as jy die hele tyd daai postnasale drup het, slijm wat in die keel afloop en so, is dit heel waarskynlik omdat jy 'n hoë koolhidraat, hoë saadolie, hoë suiker dieet volg. Jy dink jy kom weg met goed, maar jy kom nie weg daarmee nie. As jy gereeld verkoue kry, gereeld sinusinfeksies kry, oorweeg die karnivoor dieet. Ek kan nie onthou wanneer laas ek 'n verkoue gehad het nie. En as ek 'n verkoue kry, is dit sommer gou-gou oor. Hoekom? Want my immuunstelsel is sterk. Ja, enigiets kan ook met my gebeur. Ons is nie bulletproof nie, maar die karnivoor dieet stel jou op vir sukses om jou immuunstelsel te versterk, om jou insulienweerstandigheid weg te kry. Het jy geweet hoë vlakke van insulien wat veroorsaak word deur 'n hoë koolhidraat, hoë saadolie dieet, absoluut slijm vermeerder in die bors en ook in die postnasaal. WhatsApp my, Carnivore Keto Word Coaching, my nommer is in die bio. Ons doen vanaand die Mindset Recap 12 Bootcamp op Google Meet en Woensdag doen ons die hoë vet karnivoor. As jy baie sukkel met inflammasie, oorweeg die hoë vet karnivoor bootcamp. Alle karnivoor maniere van eet is nie dieselfde nie. Ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. Alle karnivoor produkte is nie dieselfde nie. Dis nie iets wat jy Google of AI nie, jy gaan jouself deurmekaar AI. WhatsApp my en dan doen ons 'n coaching sessie. Jy kry 200 plus resepte en jy kan hierdie mense ontmoet van wie ek altyd praat op hierdie sosiale media wat suksesse het, immuunstelsel gehad het, wat ontslaag geraak het daarvan, deur die karnivoor dieet reg te doen. Karnivoor werk as jy dit reg doen. WhatsApp my.